Verandering word gedryf deur interne en eksterne faktore wat 'n organisasie se struktuur, prosesse en strategieë beïnvloed. Om hierdie kragte te verstaan is noodsaaklik vir die effektiewe bestuur van verandering. Tegnologiese vooruitgang dryf innovasie en outomatisering in sakebedrywighede aan. Ekonomiese faktore soos inflasie en globale mededinging beïnvloed organisatoriese stabiliteit. Sosiale en kulturele veranderinge beïnvloed verbruikersvoorkeure en diversiteit in die werkplek. Politieke en wetlike regulasies vorm voldoenings- en bestuursvereistes. Omgewingsoorwegings moedig volhoubare sakepraktyke en korporatiewe verantwoordelikheid aan. Maar kompetisie dwing organisasies om voortdurend aan te pas en te verbeter. Deur die kragte van verandering te erken, kan organisasies voorberei vir en proaktief reageer op veranderinge in die sakeomgewing. Suksesvolle aanpassing verseker volhoubaarheid en mededingendheid.